Goeiemôre. Vandag, hierdie dag is die dag wat die Here gemaak het. Kom dat ons dit gebruik en daarin vreugde vind. Ek hoor die verhaal van twee posmanne met anderse benaderings tot honde. Die een was vyandig teenoor honde, hy het hulle met klippe gegooi, hy het hulle met stokke geslaan, hy het op hulle geskree en ja, die honde het hom nie goed ontvang nie. Die ander ene daarenteen het verhoudings probeer bou met hierdie honde. Hy het saggies met hulle gepraat, hy het mooi met hulle gewerk en ook elke nou en dan vir 'n stukkie droewors of 'n hondekoekie of iets saamgevat om hulle meer te bederf. Wanneer hierdie posman die straat afgestap kom, dan blaf die honde in die sterte waai van opwinding. En ja, hy het sy werk geniet en kon voortgaan daarmee. Die een was vyandig, die ander ene het verhoudings gebou. Wanneer die Here Jesus Christus na hierdie aarde toe kom, dan kom hy om 'n fondasie vir 'n nuwe koninkryk te kom vestig. Johannes sê die koninkryk van God is op hande. Die koninkryk wat Jesus kom vestig het, is een van magsprysgawe, een van liefde teenoor die vyand, van die ander wang draai, van bid vir die vyand, van die ekstra myl loop. Anders as wat die wêreld aangewoond was. In Lukas 13 vanaf vers 18 tot 21 vertel Jesus hoe hierdie anderse koninkryk dan lyk. Hy vertel eers van 'n klein mosterdsaadjie, die kleinste saadjie wat daar is, sê hy, wat in die tuin geplant word en wat 'n groot boom word waarin die volkies kan gaan nes maak, kan gaan tuis vind en waarin ons in sy skaduwee kan gaan sit. 'n Klein saadjie wat 'n groot boom word. En dan vertel hy van 'n klein bietjie suurdeeg wat 20 kg se meel deurdrink en dan deeg maak waarmee hy dan kan brood bak. Klein goedjies wat 'n groot impak op ons wêreld sal hê. So jy hoef nie groot dinge te doen om te help bou aan die koninkryk van God nie. Klein dingetjies wat groot effek sal hê. Miskien net om vriendelik te wees, 'n vriendelike glimlag vir iemand te gee, om mekaar se laste te dra. Ek dink aan om 'n tannie oor die pad te help met haar pakkies, om iemand wat se kar gaan staan te help om die kar uit die pad uit te stoot of help om dit aan die brand te stoot, om 'n klip vir iemand uit die pad uit te rol. Ja, om mense eerder te help in hulle werk vir hulle makliker te maak. Deur hierdie klein anderste dinge te doen, help ons vir mense om iets van Christus se anderse koninkryk nou reeds hier op aarde te besef. Ons word geroep om Jesus te volg deur te doen wat hy gedoen het, deur sy gesindheid van liefde en barmhartigheid uit te dra na hierdie stikkende wêreld wat sy liefde so nodig het. Ons word geroep om in ons omgewing vyandskap in verhoudings te verander, om daardeur te help om God se anderse koninkryk nou reeds hier op aarde te vestig. Kom ons bid saam. Here Jesus Christus, bemagtig my vandag met U liefde, sodat elkeen wat vandag met my te doen kry, gelukkiger sal wees as voorheen. Gee vir my elke uur van hierdie dag die wysheid van 'n liefdevolle hart, sodat ek in elke situasie sal weet wat om te doen en hoe om dit te doen. Maak my sensitief vir ander se behoeftes en begeertes sodat ek sensitief daarop kan reageer. En Here, open my oë vir ander se dade van bedagsaamheid teenoor my sodat ek daarvoor kan dankie sê en daaruit kan leer. Help vir my om liefde te gee en liefde te kan ontvang sodat ek daardeur kan genees en genees kan word. Here, wat ons vra vandag is, gee U vandag vir ons praktiese lesse in Christelike liefde. Amen. Liewe kind van God, die Here nooi jou om vandag in sy teenwoordigheid te lewe en sy liefde aan ander oor te dra en daardeur 'n ander se koninkryk te help vestig nou reeds hier op aarde. Mooi dag vir jou in God se liefdevolle en versorgende teenwoordigheid.